Nou ek het die afgelope paar dae 'n paar goed gesê wat mense aan die dink het en vir party ontstel het. Maar ek wil vir jou gou-gou sê, ek gaan nou weer 'n radikale ding sê. Die verwarring in die mensdom oor wat gebeur en hoe die dinge gebeur, is hoofsaaklik toedoen aan die teachings in die kerk. Onthou, aan die een kant sê hulle dat God is onvoorwaardelike liefde. Maar gaan luister nou hoeveel van die teachings wat daarna volg, is alles voorwaardelik. As jy nie dit doen nie, kan God jou nie seën nie. As jy nie dit doen nie, is God ongelukkig. As jy nie dit doen nie, kan jy dit verwag nie. Alles voorwaardelik. Nou wat beteken onvoorwaardelike liefde? Dit beteken niks wat jy doen of sê enigstens kan my opinie of my optrede teenoor jou verander nie. En dis hoekom ek wil hê dit moet jou basis wees waarvan af jy alles evalueer. As ons 'n onvoorwaardelike God het, hy is so lief vir jou dat niks wat jy kan doen kan sy opinie oor jou verander nie. Maar wat van sonde?